Now, on that photo, the accused had no shirt on. En die foto het hy nie 'n pan nie. Dit is reg. That is correct. And that's how he found him today. En dis hoe hy hom hier betrokke dag gevind het. Ek het hom gevind met sonder hemp. I found him without a shirt. Met die kortbroek aan. With the shorts on. Met sy kunstmaat. Where was that taken? Waar was die foto geneem? Ja, dis 'n foto van die beskuldigde. Yes, my lady, this is the photo of the accused. En waar was dit geneem? On that photo, the accused had no shirt on. En die foto het hy nie 'n pan nie. Dit is reg. That is correct. And that's how he found him today. En dis hoe hy hom hier betrokke dag gevind het. Ek het hom gevind met